dankie. Wie van julle wat hulle sissie show gesien het, ek is dankbaar julle is weer hier. En die van julle wat vir die eerste keer 'n sissie show sien, welkom. En ek lê in my broeikas en bond met my asemhalingspypie. En ek is 10 jaar oud en in standaard 3. Mama, ek het 'n maatjie, Sy naam is Karretjie. Hy bly net. Mama, asseblief mama, kan ek met Karretjie gaan speel? Karretjie. Wie is Karretjie? Ja, sustertjie, gaan speel by hom. Dan kyk jy, dan vat jy die spat spekkie saam, maar gee jy dit vir sy mama. Dan sê jy vir die tannie, mama sê, mama, dink aan haar. Ek het vir Marion leer ken. Toe sy begin kinderkraans toe kom het by my ma. My ma het elke dinsdagmiddag kinderkraans gegee vir 8 standaard 3 bloetjies wat Halleluja sing op 27 verskillende toonaarde. Dat die bure se oë traan, hulle ore bloei en hulle honde vrywilliglik gaan aanmeld by die SPCA. Dit ten spyte van die feit dat my ma my gevra het om die wysie vir hulle op die klavier uit te slaan. So elke dinsdagmiddag sit daai standaard drietjies daar bewend bang, behalwe een. En ek het daarvan gehou. So elke dinsdagmiddag as my ore klaar gebloei het, het ek opgestaan van die klavier af en dan het ek vir haar gemaak. Sy het verstaan. Dit beteken wag vir my na die tyd. Na die tyd het ek op my chopper geklim en al die pad langs haar gery en eerste rad tot by haar huis. By haar huis het ek haar gegroet en gesê, sien jou volgende dinsdag. So het dit gegaan elke dinsdag daai hele jaar. Maar die heel eerste dinsdag was dit so stil tussen ons twee. Jy kon die hele buurt se suiwerings hoor Bybelboekwerke skud. En dit was vir my te neerdrukkend. Toe praat ek maar. Toe sê Tannie Billy en oom Thomas het so baie kinders as die mense klippie op hulle dak gooi, lyk dit of die sonnaarskool uitkom. En so, deur die jare, het ek en Marion met die sinnelose hare mekaar laat lag en leer speel. Want dit help een mens mos om te survive. En kom heel, oh, hi, water, dit is wat ons moet doen. Ons moet survive en ons moet ons best doen om ander mense te help. Laat hulle ook kan survive, deur hulle stories te onthou. Ah, prachtig. Hey! Prachtig, want jy sien, elke mens het ons maar sy eie bok om te klim. Sy eie hamer om te gooi. Prachtig! En dan sit jy alleen op daai paviljoen, want dit is wat jou binneste vir jou sê om te doen, dan moet jy maar daar sit. Want dit is deel van jou story. Mango, mango! En dan kruis jou story met die stories van miljoene ander mense van dwars oor die hele wêreld. Dit nie! Dit nie! Hulle gaan my nou onthou, want
Ek was 'n pity Pretoria. En jou familie? Jou familie is deel van jou storie. Hoor. Moet jy hulle nou soek of nie? In partykeer is dit juis hulle wat vir jou help om te survive. Maar wat het ek ook al doen? Ontdaan met jou feit. Wat jy moet awesome. Dis al wat jy moet doen. Net awesome. Ek is lief vir my feitie. En dis hoe jy dit doen. Dis hoe jy survive.